Here, en dankie dat u vir Frankie en Marie gemaak het uit liefde, vir liefde, Here. Here, en 'n dag waar hulle daai liefde vir mekaar bely. Here, dit is hulle liefde wat u vir hulle gegee het wat hierdie dag moontlik maak, Here, en so baie baie dankie daarvoor. Ons eer u daarvoor, ons loof u daarvoor en ons prys u daarvoor. Ek staan vandag hier voor God jou en getuienisse as 'n man wat in absoluut bewondering is. Eerstens dank ek God vir die ongelooflike nederige selflose stunning vrou wat jy is. En dat ek die voorreg het om 'n lewe saam met jou te kan bou. Ek is ongelooflik opgewonde om saam met jou God se hart te leer ken. Die wêreld te ontdek en die avonture saam met dit. En uiteindelik mekaar te leer ken. Mekaar se harte te leer ken. Maar my grootste belofte wat ek kan maak is om myself neer te lê voor God en hom te vra om my te lei, om hom te wys, om vir hom te vra om my te wys wat dit beteken om lief te hê. Wat dit beteken om geduldig te wees, om selfloos te wees, om nederig te wees, om my hele lewe neer te lê. Ek geloof in jou elke dag te kies, oor en oor elke dag te kies. Ek beloof om jou lief te hê, soos wat Jesus wil hê ek moet jou lief hê. Ek beloof om jou te kies om jou lief te hê, selfs in die moeilike tye. Ek beloof om jou te respekteer as man, my man, en hoof van die gesin. Om jou te laat droom en saam met jou te droom en so ver moontlik die drome waar te maak. Om jou te ondersteun waar en hoe jy dit nodig het. Ek beloof om elke dag te bid vir wysheid, insig en kennis. Jy is my beste vriend, my toekoms en my mens. En vir jou, Francois, het ek verskriklik